Hallo almal, vir julle wat nie weet nie, ek is Julian se niggie van Clanwilliam en ek ken haar al my hele lewe, so dis 'n groot voorreg om die heildronk in te stel. Maar eers gaan ek bietjie praat oor die kinderjare, so Julian, ek hoop jy is gereed vir hierdie. Ons was altyd opgewonde as Julian bietjie vir ons kom kuier het op die plaas. Dis die stadsjapie wat plaas toe kom. En ek en my sussie Cherie kon altyd ons ou stukkende plaasklere weggooi, want ons weet Julian kom met tasse en tasse vol klere vir ons. Dis nou haar klere wat nou nie meer vir haar pas nie, wat sy altyd vir ons gebring het. So baie dankie daarvoor. En sy het altyd vir ons inkleurboeke en fancy penne gebring. So ons het ingekleer dat dit bars. Dit was altyd baie lekker. Soos ons plaaskinders, ons vat sommer 'n stok en ons teken daar in die sand. So dit was vir ons 'n groot upgrade as sy met hierdie fancy penne en inkleurboeke gekom het. En ons het 'n trampolien gehad daarso in die tuin. En tussendeur al die gespringery op die trampolien het ons nou en dan bietjie hartsake gepraat op die trampolien. So dit was altyd baie lekker vir my gewees, soos wat kinders hartsake kan praat. En my laaste herinnering van die kinderjare is, ek en Siri en Julian sal my pa se kamera steel, dan sal ons mekaar makeover en netjies aantrek soos dametjies, en dan sal ons om elke hoek en draai gaan foto's neem op die plaas en so. En dan na die tyd was dit altyd baie lekker om die fotootjies te kom kyk en bietjie te giggel daaroor. So, soos ons almal vir Julian ken, sy is 'n stil gesiggie, maar altyd vriendelik. Sy sal altyd tyd maak vir ander mense. En as Julian lag, dan lag sy lekker. So Julian, jy lyk pragtig vandag en ek is baie baie trots op jou. Ek dink al die familie hierso en vriende is baie trots op jou en ons is so bly om deel te wees van jou spesiale dag. So baie dankie vir al jou moeite en dat ons almal hierso kan wees. So sal almal gou asseblief opstaan vir die heildronk. En kom ons klink gou 'n glasie op Julian en Gustav. Op Julian en Gustav. Pragtig Julian.